Luister, as jy na Nampo toe kom, moet jy hier by Echo kom draai, nê. As jy wil weet hoe 'n stroper werk, check gou daai ding al agter, nê. Hulle het 'n hele model van die binnekant van 'n Fendt Ideal uitgeprint hier. So Frans gaan ons meer vertel. Hoe werk daai ding? As jy nie weet hoe 'n stroper werk nie, maar vandag gaan jy weet. Kom ons luister 'n bietjie. Hallo Choppie, hoe gaan dit? Goed en jy? Lekker, altyd lekker. Nee, wat aan die gang. Laat jou net in zoom in kry, nê. Sê 'n bietjie vir my, julle het 'n baie cool ding hierso. Julle het vir ons die binnekant van 'n Fendt Ideal, basically 3D print hierso aan mekaar geslaan. Awesome. Vertel my 'n bietjie hoe werk die ding. Soos jy kan sien, is die Cyclone Plus cleaning system. So dit is een van die heeltemal nuwe upgrades op die Ideal MY26 soos hy daar staan. Ja. Dis ons MY26 is Nou 'n bietjie daar by hom gaan draai, ja. Machine Year Julle net- 26. Ja, dan julle wys daarso as die Ideal, yes. So die twin routers is nou 'n ou konsep al, dat dit niks verander nie. Wat wel uniek is van die routers, die kompetisie se routers draai na mekaar toe. So as jy 'n groen bondel kom, ruk hy vas. Yes. Hierdie ene draai buitekant toe, so as hier 'n groen bondel sojas inkom, flaf hy dit, hy gooi dit in die lug en dan vat hy dit deur. So ek weer die cab uit dit klim maar router het vasgedraai het uit 'n soort. En hy draai hidrolies, reverse hy hidrolies as hy vasdraai. Verduidelik nou gou vir my vir iemand wat nie weet nie, nê. Hoe sal dit nou tipies lyk? Wat is die voorkant? Wat is die voorkant? Wat is die agterkant van hierdie ding en waar kom die graan dan nou in? So hierdie basies is jou voergedeelte Yes. wat van die tafel afkom. Dus jy jou tafel hierso hê met jou nek. Yes. Die kajuit is nou hier bo-op. So hierdie is jou dorsaksie, hierdie gedeelte waar die graan gedors word. Ja. Hierdie is jou skeidingsgedeelte. Die rotor wat daar lê, sal ons nou oor praat om vir jou te wys hoe lank is dit. Die totale rotorlengte is nog steeds 4.7 meter in die mark, nog steeds die langste. Dis kom aan hierdie kant op. Kom ek wil dit daai ding is in die helfte gesny, Ja, aan die kant is hy nog volledig. Kom ons kyk hom gou aan hierdie kant, dit ons gaan weer verduidelik, nê? So letterlik, hy kom nou van hierdie kant af in. Daar's die voergedeelte wat ons noem, hier is die dorsgedeelte wat ons noem en hierdie is die skeidingsgedeelte wat ons noem. Right, so okay. Sê weer, dors? Ja, voergedeelte waar jy Ja, invoer, dorsgedeelte Yes. en skeidingsgedeelte. skeidingsgedeelte. Dis al 'n praat van 'n separator. Dit Die is separation so, okay. word hierso. So In die Engels is dit feeding, threshing en separation. So hierdie gedeelte is waar meeste van die mielies en goeders uitgeslat word, nê? So nou moet ons weer terug aan die ander kant toe, want hy's daai kant toe. toe. Aan die ander kant. So tussen 60 en 70% van jou mielies word geskei in die dorsgedeelte. Ja. So as ek vir jou kan wys, dit is hierdie gedeelte. So tussen 60 en 70% word hierso geskei So- en dan die So res 'n wat stripper werk amper ook op 'n 80-20 prinsipel, nê? Principle. 20% vir die moeite, vir 80% van die effort en dan die laaste bietjie. ja, so wat die stelsel anderster is. Die vorige generasies, hierdie is die graanpan. In Engels noem hulle die stratification pan. Ja. Ek moet nie vra wat is dit in Afrikaans nie. In die ou generasie is hy lank tot hier. Yes. So die stratification pan is as jy 'n skingbord vat en jy gooi mieliepitte en stokkies en goed en jy skit hom, dan kom die stokkies altyd boontoe. So dis Yes. die idee van hierso om klaar die skeiding te doen. Wat hulle toe gedoen het, hulle het 'n pre-sieve ingesit Ja. op hierdie MY26 modelle. Nou hardloop dan nou elke een van hierdie hardloop hom dan Hardloop nou in sy kanaal. wap. Dis 'n Yes. 4-channel. So ek neem aan dit is spesifiek rondom as jy in hellings en daai tipe van Ja. goed ingaan soos in die Swartland Ja. en Suid-Kaap laat hy nie al die graan van nie daar na af 'n kant die kant toe hardloop. Hy keer hom. Hoekom het hulle die SIF ingesit? Ons het nou net gesê tussen 60 en 80% word hier gedors. So nou is hierdie pan tot hier gewees. Nou het hy die hele tyd dan moet gaan hy eers die skeiding doen van die pitte. Ek gaan dit nou beduie. Yes. Hierso nou 60-80%, so hierdie laaste gedeelte val klaar op die SIF. Hy gaan sommer reguit tank toe. Hierdie deel wat oorkom, hy val hier oor. Ons gaan nou oor die wind praat, dan gaan hy reguit tank toe. So ek overload nie my agterste SIF nie. Die 20% wat dan nou hierso geskei word. Daai pitte wat hier uitval, val hier uit, die pitte wat hier uitval, die pitte wat hier uitval. Die kompetisie het nie hierdie pan nie. Ja. So die pit wat hier geskei word, hy val op die SIF en hy het net hierdie stukkie SIF. Dan val hy op die grond. Wow, ek hoor Myne val hierso, hardloop hy terug die heel pad
Hy val op daai sif, weer op terug op die dan punt val hy, sif. so ek gebruik die hele lengte van my sif. Al word hy heel laaste gesepareer die Engelse woord. So jy het letterlik ek wil amper sê 3 stages of separation Ja. hierso, nê. Wat jy basies heeltemal skoon maak op die einde van die dag en dan hierso is jou onderste sif wat nog vir goedjies wat nog hier Ja. deurgaan en dan blaas jy hom So daardeur. hierdie is jou return sif. So als wat nie deur hom val nie, val agteruit. Hy gaan na die return auger toe en hy kom deur terug na die routers toe om weer geherprosesseer te word. Dis Die wat hulle skoon- jou tailings Die noem, tailings. Die skoon graan val reguit deur, hulle val deur en hy gaan op tank toe. Maar hier's die catch. My fan, Ja. hy het 'n high volume low pressure outlet Yes. en hy het 'n low volume high pressure outlet daar. O, so hulle het sommer dubbel doel gedoen So, hierso. hoekom doen hulle dit? Hierdie ouetjie blaas hier deur die, ek gaan nou daai kant staan. Hierdie ouetjie blaas deur, hierdie louver sal jy sien is met 'n hoek. Hy blaas onderdeur en die wind is evenredig deur die hele sif. So ek het air volume oor die hele lengte van die sif. Wat is dan die funksie van die ouetjie? Ons het gepraat van die stratification pan. Ja. Weer eens, ekskuus, ek weet nie wat dit in Afrikaans is. Graanpan. So daai stokkies en goedjies wat nou bo op die mieliepitte ry, is hulle hier afval. Hierdie high pressure wind wat hier uitkom, hy blaas daai stokkies reg oor die sif. O, wat hy kom nou hierso daarso, hy moes daar 'n openingkie. So Daai jy het 'n openingkie. lekker. Dit is soos as jy ek wil sê as jy jou ek kan nou nie vir die ouens wys jy jou mond oop maak en jy blaas Presies. of jy Ja, dis die verskil. So Ja. daai high pressure wind vat hom reguit en hy jaag hy stokkie bo oor die sif agteruit. Nou sê die ouens maar hy gaan sonneblom ook uitjaag. Ja. Hy doen nie. Daar is een wat loop in die sonneblom, hy doen nie. hy doen nie. Jy kan dit stel met flappe, jy kan dit beheer. As hy sou uitblaas, kan jy jou lugvloei op hierdie aksie. So dit is heeltemal 'n nuwe konsep met die addisionele wind op die Hulle het nou krisis. gegaan en gesê, "Right, die eerste gedeelte wat hulle gedoen het was om hierdie besigheid nou reg te kry en toe dit nou ordentlik werk, al die goeders is reg. Toe is dit nou soos Formule 1, hulle verfyn hom, Ja, sit 'n bietjie fine-tune hierby, hom sit 'n bietjie hierby, net om op die einde van die dag seker te maak dat jy die hele ding skoon kry." Die hele siwe kas, die siwe kas frame, ek kan dit daar vir jou wys, is moeilik om te sien. Het hulle in plaas van dat dit 'n C so is, het hulle hom redelik plat gemaak. So Ja. die sif is baie nader aan die chassis. So my sif breedte is 8% groter as in die ou generasie. En dan sit jy nog met daai lang besigheid ook. So hierdie sif gee vir my 1 vierkante meter ekstra sif oppervlak op my masjien en die verbreeding is nog 'n meter. Jy kan nie dink daai 5 cm So maar op 8T, hoeveel sit jy dan nou met hoeveel vierkante meter sit jy dan nou daar? Sif oppervlak. nou vra jy my vas. Jy sien, die- ek moes jou daai voor die tyd gesê het, nee. Die ou een was 6.5, as ek onder korreksie is, staan ek op 7.2, maar ek moet dit net verifieer vir julle. Met jou. Okay, en dan right, en dan basically hy blaas aan al die stokke en al die goeders kom nou basically hierso Kom dan uit. nou hier uit. Hier's obviously nou spinnertjies wat ek nou nie het nie. So ek het die opsie van ek kan al die materiaal wat oor my siwe kom, net die siwe se materiaal, kan ek deur my chopper druk of ek kan dit spread. Baie nice feature vir die Nautil ouens. En dan obviously die chopper is ook nie hier nie. Die chopper sit net hier in die agterkant. Dan val hy deur die chopper en hy chop. Hy's nou uitgeskuif. So dit wat nou uitkom oor die routers gooi hy op die grond en ons praat van hy maak 'n windry. Laaste vraag, né? Hoekom wil ek vir daai lang router opset gaan in plaas van sê net maar 'n dwarsdrom of 'n gewone korter router wat 'n bietjie meer aggressief is ensovoorts? Okay, so die kompetisie se is min of meer die helfte van die lengte. Hulle skei op uitvlietende krag, bedoelende as jy 'n emmer water vat en jy draai hom stadig, dan val die water bo op jou as jy vinnig draai en dit is maar hoe hy skei. Met ander woorde, hoe meer omwenteling jy met jou router het, hoe beter is die skeiding. Hoe langer tyd het daai put om deur die grits te val en gedors te word. Hoe korter hy is, hoe meer aggressief is dit. Jy het dit nou net gesê, brekasie, meganiese brekasie op die putte en jy moet hom baie harder hanteer om die skeiding. Dit is maar die effek van dit. Ek neem aan vir alles ek met 'n produk werk wat ek so saadvermeerdering en daai goeders doen, baie beter om met materiaal sagter te werk, hanteer. sagter en nog steeds op die einde van die dag die ding moet effektief gedors te kry. Dit is maar die voordeel wat jy het. Omdat ek ook nie so aggressief is nie, is ek baie ligter op diesel. Ja, My engine hardloop op 1900 rpm
waar die kompetisie 2-1, 2-2, even 2-3 is. So dit is, met die skeidings kom die dieselfaktor ook nog in, wat ook nog 'n positiewe effek is. Uitstekend. Frans, ek dink ons gaan daai ene, nê? Kyk uit, ons gaan daai stroper ook nog vir julle kom doen, net 'n bietjie kyk. Stroper self, hoe al die goeders lyk, die bells en whistles, maar vir die wat nie geweet het nie, nê? Cyclone Nou Plus. weet jy hoe 'n stroper werk, nê? En spesifiek Fendt Ideal Cyclone Plus cleaning system. Kom, as jy nou toe kom check hierdie ding. Dit is rarig awesome daai. Ek dink ek vir daai skaalmodel wil ek terug huis toe, hulle weet dit nog net nie. Dis nie van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.